So lyk Amanyani boerdery en landbou ondernemings se nuwe hoenderhok. Hier in die hoek by die swembad area, palen en hekies, oog voeltjie draad onder oral netjies toe gin. Roofdier of slang gaan hier in die hek uit afvalmateriaal, ou kantoormeubels van Elisabeth. Hek wat kan mooi toemaak. Ook kantoormeubels en dan kan hy oopmaak, hierso het hy sy handvatseltjie. Naas ook kan hy mooi op sy plek staan. Stellasies vir die hoenders om te slaap. Netjiese neste waar die henne kan gaan skrop. En hierso is 'n haashok wat gebruik kan word vir kuikens of vir 'n slaghoendertjie wat moet vet word. Amanyani hoenderboerdery en landbouondernemings. Hallo hoendertjies. Hallo. Blanke hoenders. Daar is hulle mielies. Hier is hulle water. Klippe in die water, laat hulle nie die water te vuil trap nie, hulle net hulle bekker daar kan inkry. Net. En ek het ook weer my stokperkie van 'n groentetuin begin hier op Amanyani. Area is vreeslik klipperig. So ek maak sulke akkers, palle of klippe of wat ook al, maak ek sulke akkers en dan ry ek kompos wat oor die jare op Amanyani opgehoop het, ry ek hier in. En ja, hier so is ertjies en hier is witwortels en daar is soos beet en spinasie en dinge. So hier naby Frans se stad. Hermon doen meer die permaculture ding, met ander woorde sonder water. So hy gooi voortdurend allerhande organiese materiaal wat uit die kombuis uitkom, kom ry hy hier by sy tuin in. So hy gebruik 'n ander metode. Ek spuit myne maar nat, ou tradisionele manier.